François, moenie dat pa en ma alleen met Skype praat nie. Hulle huil net die heeltyd. Nou dit is hoe Tina in 2014 beskryf het hoe dit gegaan het met ma en pa toe hulle vir 'n maand 14,000 km geskei was. Nou dit is hoe ons vir ouma Reina en oupa Dion ken. Hulle is 'n voorbeeld vir ons daarvan om regtig vir mekaar lief te wees. Ons het dan die voorreg dat ons vandag hulle 80 jaar verjaarsdag saam kan vier. Maar hulle verhaal is egter ook ons verhaal, want ons is hulle familie. Hulle saamwees verhaal begin in Januarie 1968, toe hulle in Pretoria getroud is. Maar hulle geskiedenis, en dan ook ons geskiedenis, begin nog lank voor 1968. Ouma Reina Buys het 3 broers gehad, naamlik Callie, Gustaf en Fanie. Haar pa was Isak Johannes Matthys Buys. Haar ma was Magdalena van Wyk en hier sit ouma Reina op ouma Magdalena se skoot. Hierdie Buys oupa grootjie van julle het in Noord-Natal geboer. Die plaas se naam was Palmyra, naby Utrecht in Natal. Sy tweede plaas was in Skapeflou. Oom Callie het gesê as jy op die stoep gestaan het, kon jy Bloedrivier gesien het. Hy het daarna 'n plaas by Olduis gekoop in die Noord-Transvaal, maar hy het asma gekry weens die grasdak en hy moes toe die plaas verkoop het. Hulle het daarna na Carolina en toe later Breyten getrek. Julle ouma Reina was toe in standaard 4 gewees. Na oupa Buys se siektebed is hulle Natal toe. Sy oudste broer, oom Flip, het vir hom verblyf op een van sy plase aangebied, maar hy het toe op sy woord teruggegaan toe hulle daar aangekom het. En oupa Buys was op hierdie stadium al verswak en hy het nie die geld gehad of die krag om weer terug te trek nie. Dit is dan hoe hierdie Buyse dan nou in Ilana Berg beland het. Vandat hulle Natal toe getrek het, was ouma Reina in Pietermaritzburg in die skool by Voortrekker Hoërskool. Hierso sit ouma grootjie Magdalena van Wyk, wat toe nou later met 'n Buys getrou het. En sy sit bo op die skoot van haar ma. Dit was in 1905. Haar ma was Sofia van der Hoven en haar pa was Stefanus Johannes van Wyk. Hierdie Stefanus Johannes van Wyk, hy is hierso tweede van links met sy broers net voor hulle na die oorlog toe vertrek het. Hierdie Tweede Vryheidsoorlog het uit 3 fases bestaan. Die eerste fase was die konvensionele fase waar die boere 'n klomp oorwinnings by Stormberg, Magersfontein, Colenso en Spioenkop behaal het. Hierdie spesifieke foto verwys na die beleg van Mafeking. Met die tweede fase het die Britte gekom en hulle het 180,000 troepe in die veld gestoot. Hier teen die einde van die oorlog was daar amper 500,000 Britte in soldate in wat geveg het teen die boere, wat dubbel soveel was as die totale bevolking van die Boererepublieke. Die boere het in hierdie tweede fase het hulle konvensionele oorlogvoering vermy en die hoofsetels soos Bloemfontein en Pretoria het in die hande van die Britte geval. In die derde fase het die boere 'n plan gemaak, want hulle getalle was te min en hulle het oorgeskakel na gorilla-oorlogvoering waar hulle infrastruktuur verniel het en het baie duur en moeilik gemaak het vir die Britte om oorlog te kan voer. Die Britte het hierop geantwoord deur 'n verskroeide aardebeleid te volg. Plaashuise is afgebrand en plaasdiere is ook doodgemaak. Die Britte het duisende blokhuise gebou en die doel daarmee was om die beweging van boere aan bande te lê en om boere te vang en weg te stuur. Dit is dan ook hoe julle oeroupa Stefanus Johannes van Wyk gewond is. En hy is toe as kruisgevangene per skip na Bellary in Indië gestuur. Hierdie is 'n foto van hierdie appelgrootjie met sy makkers in hierdie kamp. Hy is 'n tweede van links in die tweede ry van onder af. 'n Verre Britse antwoord was om konsentrasiekampe te skep waar vroue en bejaarde ou mense en kinders gevange gehou is. Julle oeroupa grootjie George Ruthen is dan ook gevange geneem omdat hy al 80 jaar verby was. Hier in Middelburg se konsentrasiekamp het hy op 84-jarige ouderdom gesterf. Sy seun het wel aangegaan met die oorlog en deelgeneem as deel van die Pretoria Kommando. Nou hierdie Ruthen oupa grootjie is 'n afstammeling van generaal John Ruthven of Ruthven, soos wat hulle in Afrikaans sou sê, wat namens die protestantse Swede en Dene in die 80-jarige oorlog teen Spanje geveg het. Dit was hierso in die 1500s. Hierdie oorlog het dit vir ons moontlik gemaak om vandag protestante te wees en in vryheid die Here aan te roep. Julle oupa grootjie Buys was nog te jonk om te kon veg in hierdie oorlog. Dit is nou die oorlog van 1899 tot 1902. En daarom is hy en sy ma en susters gevange geneem en hulle is na die Merebank konsentrasiekamp in Durban gestuur. In hierdie konsentrasiekamp het die twee Buys dogtertjies gesterf en is hulle daar begrawe. Hierdie oupa grootjie van Wyk was die afstammeling van kommandant Stefanus Johannes van Wyk wat 34 gestuur is om die Khoisas te straf. Hierdie Khoisas het die 6de grensoorlog begin deur Stefanus Bernardus Buys op sy plaas te vermoor aan die oosgrens naby Fort Beaufort. Ouma Reina Sofia van Deventer is vernoem na haar ouma grootjie Sofia van der Hoven wat getroud was met hierdie Stefanus Johannes van Wyk. Nou hierdie ouma grootjie van julle het 'n geweldige wonderlike kunsttalent gehad. Hier is 'n paar foto's van skilderye wat in ouma Reina se sitkamer pryk. Ouma van Deventer se huis het ook hierdie skildery van 'n skippie wat vaar. En hierdie skildery is in Franswa van Deventer se huis in sy sitkamer. Nou as 'n mens na party van die skilderye wat ouma Reina gemaak het, dan kan mens sien waar het sy haar talent geërf. En dieselfde met Esther. Sy kan baie mooi teken. Hierso het sy 'n paar sketse geteken van haar sussie Wilma. Ja, sy het ook wonderlike mooi talente gekry. Julle oupa van Deventer se verhaal begin by Gerrit Jans van Deventer wat in 1684 in Tafelbaai aangekom het. Hy het as soldaat hier aangekom en 10 jaar gearbei in die kasteel wat in Tafelbaai gebou was, en toe het hy 'n vryburger geword en geboer en voorrade vir die kompanjie geproduseer. Hierdie Gerrit Jans van Deventer het van Nederland gekom en in daardie tyd, in die 1500s, 1600s, was hulle gewikkel in die 80-jarige oorlog teen Spanje. En hierdie oorlog is net gewen in 1648, net so 'n paar jaar daarna het hy toe nou na Suid-Afrika toe gekom. Dit was daardie oorlog waarin generaal Ruthven geveg het. Die Nederlands moes sulke vestings bou om stand te kon hou teen die Spaanse invallers. 'n Nakommeling van generaal Ruthven was Daniel Herman Johannes Ruthven. Hy was die seun van George Ruthven wat in die Middelburg konsentrasiekamp gesterf het. Hierdie Daniel Ruthven het met die Ierse nakomeling Maria Hendrina Clancy getrou in 1897. Sy was 'n Ierse nakomeling. Mens kan sien aan die vanne, ag die name, dat hulle baie gou vir Afrikaans het en Afrikaanse name aan hulle kinders gegee het. 'n Nakomeling van generaal Ruthven was Daniel Herman Johannes, en hierdie Daniel is hierso nou met sy dogters en sy seun omring, en dan aan die regterkant sit sy suster. Nou een van hierdie Dogters was Hani Ruthven. Sy's in swart geklee op hierdie foto. Hani het toe getrou met Alfred Henstock in 1921 en toe in 1922 is Maria Wilhelmina Hendrina Henstock gebore. Sy sit daarso in die agterkantste ry aan die linkerkant. Die ander kinders in hierdie foto op die skoot van ouma Hani is tannie Ann. Ja, dit is tannie Ann. En hierdie oupa was 2.3 meter lank en dan die ander kinders wat daarso is, is oom Onnie en oom Bokkie. Goed, hier is ouma Maria Henstock van Deventer dan nou later. Hierdie Maria Henstock trou in 1941 met Abraham Fransjo van Deventer. Nadat hulle getrou het, het hulle toe nou verhuis na die Klein Karoo. So hulle het mekaar ontmoet hier in Pretoria en ouma van Deventer of Henstock, sy het groot geword en is gebore hier in Pretoria, terwyl oupa Abraham in die Karoo gebore is, maar hulle het mekaar hierso ontmoet hier bo in Pretoria en nadat hulle getroud is, is hulle onder na die Karoo toe. Nou hierdie name van Abraham Fransjo is afkomstig van hierdie oupa grootjie wie se name ook Abraham Fransjo Silje was. Hierdie Siljes was oorspronklik Franse Hugenote. Hier sit hierdie oeroupa grootjie Silje en sy vrou Mimi Gousaard en is omring deur hulle familie en kinders. Hulle stam af van hulle dogter Mimi wat getrou het met Stefanus Johannes van Deventer. Nou dit is hierso aan die heel linkerkant. Hulle sit en staan, ja, daar aan die linkerkant. Die van Deventers en die Siljees was vrugteboere in die Klein Karoo. Hierdie gebied word in die suide begrens deur die Langeberge en die Outeniqua berge en in die noorde is dit die Swartberge. Die Henstocks en die Ruthvens in die ZR het hulle tuiste daar gemaak. Die oeroupa grootjie Stefanus Johannes van Deventer se ma en pa was Gert van Deventer en Bertha van Deventer. Hulle het geleef van die 1850s tot en met die uitbreek van die Tweede Wêreldoorlog. Oupa Dion van Deventer is in Langstraat 3 in Montetjie gebore. Oupa Johannes Stefanus van Deventer het hierdie huis in die 1930s gekoop en dit was voorheen was dit 'n weeshuis gewees. Oupa Dion was die jongste en hy het toe daarop aangedring om reeds op 5-jarige ouderdom skool toe te gaan. Hy wou nie alleen by die huis bly nie. So ja, hy het toe daarop aangedring, hy wil saam skool toe gaan. Daar is toe gesê nee, dis reg, hy kan saam skool toe gaan. Maar toe hy nou klaar gemaak het, aan die einde van die jaar, toe sê die onderwyseres nee, maar dit is nie goed, dit sal 'n onreg wees om hom nou weer in graad 1 of soos hulle daar genoem het sub A te hou en hulle het hom toe bevorder na sub B toe. Die 3,5 km wat hulle moes stap na die skool toe was partykeer nogal 'n uitdaging, want daar was die suidoosterwind wat baie kwaai gewaai het en dan storms en selfs sneeu wat hulle teëgekom het. Partykeer het die wind so erg gewaai, meer as 60 km/h, dat hulle die kinders maar aan mekaar moes vashou om seker te maak dat hulle nie wegwaai nie. Nou juffrou Betsy het vir oupa Dion en tannie Tella baie jammer gekry en sy het hulle toe in die agterkant van haar kar ingelaai en ja, soos hulle nou so soort van 'n bietjie voorgetrek. Maar ja, hulle het toe die titel gekry van Queen en King omdat hulle nou ja, soos 'n koning en 'n koningin behandel is. Die van Deventers het verskillende forme van boerdery probeer bedryf hier in die Klein Karoo, veral in die vlakte vanaf 1949 tot 1954. Hulle het met premedante, vye, hoenders en melk probeer boer, maar hulle plaas het die bynaam van Hoender Verdors gekry. So julle kan aflei dat dit maar bietjie broekskeer gegaan het. En hierso teen die vroeë 1960s het hulle toe besluit om eerder uit te wyk na Pretoria toe. Nou oupa Abraham Fransjo van Deventer het hier in Pretoria in die ou ZR het hy 'n militêre polisieman geword. En later het hy tydens die Bosoorlog in die 1970s het hulle na die Oos-Transvaal toe verhuis en hulle het 7 SA infanterie het hulle daar verteenwoordig. Hulle het eers in Pelgrimsrus het hulle aangekom. Ja, hierdie huis waarin hulle gewoon het, is vandag die museum in Pelgrimsrus. En toe het hulle van daar af het hulle toe na Bucks Lek toe verhuis en die basis wat daar by Bucks Lek was, wel, hy staan vandag nog, maar hy lyk nie so goed soos wat hy daai tyd gelyk het nie. Hulle het daar gewoon en die soldate daar opgelei. Oupa Dion het by die lugmag aangesluit en hy het 'n tegnikus geword van hierdie Sabre vliegtuie, die radio's wat hierdie vliegtuie gebruik het. Hy was verantwoordelik daarvoor. Hulle het hom opgelei as 'n tegnikus daarin. En ja, dit is wat hy in die weermag gedoen het vir die hele klompie jare. Maar hy toe intussen het hy vir ouma Reina ontmoet en hulle het hom verplaas na Pietersburg toe. En dit het beteken dat hy dan nou elke naweek het hy van Pietersburg af Pretoria toe gery en sy ou karretjie, Anglia, het dit maar swaar gehad en baie naweke het oom Avery hom, sy broer, het hom gehelp en die engine uitgehaal en ja, die engine weer moes regmaak en ja, so het hy dan die reis tussen Pietersburg en Pretoria omtrent elke week aangepak. En hierso teen 1968, Januarie 1968, wou Reina en Dion, ouma Reina en oupa Dion, wou hulle trou. Maar die lugmag het daarmee ingemeng, want hulle wou toe vir oupa na Rhodesia toe stuur as 'n polisieman en dan sou die voorgenome huwelik dan nou in die gedrang wees. En hulle het toe besluit, nee, maar goed. Hy sal dan nou eerder sy werk in die lugmag bedank en dan trou. So ja, so hulle het getrou en oupa Dion het eintlik nie 'n werk gehad nie. Hy het toe wel werk gekry by Siemens en hulle kon toe 'n stuk grond met die samewerking van 'n paar vriende in Mountain View koop en hulle het dit toe opgedeel en hulle het toe hierdie pragtige huisie daar gebou teen die voet van die Magaliesberg. Dit was dan nou hierso in hierdie huis wat oupa van Deventer, Dion, wat hy 'n vreeslike aversie teen enige Namakwalandse madeliefies ontwikkel het. Wat gebeur het, is dat hy 'n mangeloperasie moes ondergaan in sy 20's en ja, dit is nou maar erg as jy 'n bietjie ouer is as jy hierdie operasie ondergaan. En daai selfde tyd was hierdie madeliefies in volle blom en ja, hy het toe nou assosiasie gemaak met die vreeslike pyn en hierdie madeliefies en daarom kan hy hierdie blommetjies glad nie verdra nie. Dit herinner hom aan die vreeslike pyn. Nou oupa het toe intussen nou by Siemens begin werk. Hy het by hierdie maatskappy in Koedoespoort begin. Hierdie is die gebou in Koedoespoort wat vandag nog daar staan. En hy het meer as 30 jaar by hierdie maatskappy gewerk. By Siemens het oupa Dion dan ook die verantwoordelikheid gehad om allerlei elektroniese komponente te vervaardig. Hier kan julle van die komponente wat ons aan hom kan toeskryf, kan julle sien. En hy was dan ook 'n spesialis op relays gewees. In 1975 het die van Deventers na Keilaan 308 in Sinnewil verhuis. En ouma Magdalena Buys het toe met haar Ford Zephyr het sy kom kuier. Hierdie kar het 'n rad gehad aan sy stuurwiel waarmee jy hom nou in verskillende ratte kon sit. En op die dag toe sy nou kom kuier het, het sy hierdie kar se petrol baie diep ingetrap, maar sy het intussen vergeet om die kar aan rad te sit. En so het sommer met die petrol ingetrap, het sy hom toe in trirad gegooi en daar spin die kar toe daar teen 'n geweldige spoed weg en hy mis hierdie posbus, hierdie muurtjie so aan die regterkant van die pad, mis hy rakelings en sy spin hom daar so uit. Nou dit was nie die enigste waar ouma 'n bietjie roekeloos met die kar omgegaan het nie. Onthou, sy was nou al 'n bietjie ouer. Dit is nou ouma Magdalena Buys. Sy het op 'n ander stadium met sy te naby aan 'n afleweringsmotorfietsie gery en die arme man het sy sommer van die pad af. gery. Hy het toe darm nie seer gekry nie, maar ja, dit was toe die laaste gewees en die kinders het toe vir haar gesê nee, dit raak nou te gevaarlik. Sy kan nou nie meer met die kar rondry nie en hulle het toe die kar verkoop en toe van daardie dag af was ouma Magdalena of Maxie soos wat hulle haar genoem het, was sy toe nou aangewese op publieke vervoer en moes sy met die bus oralste rondry waar sy wou wees. Oupa Dion het rondom 1980 het Siemens hom verplaas toe van Koedoespoort af na Waltloo toe. En natuurlik het dit toe nou beteken dat die van Deventers moes trek, want Sinnewil was nou net te ver van Waltloo af en hulle het toe getrek na Meyerspark toe. En hulle besluit toe dat hulle nie 'n huis gaan koop nie, hulle gaan hulle eie huis bou. So hulle het 'n erf gekoop in Kentweg 329 en toe het hulle begin om hierso hulle eie huis te bou. Ouma Reina het die projekbestuur gedoen van hierdie huisbou. Daar was 80 000 stene en 600 sakkies sement wat bestel moes word en al die koördinering wat daarmee saamgegaan het. Sy moes gesorg het dat alles op die regte tye afgelewer word. Daar was intussen 'n krisis gewees met stene en sy moes ook nou nog sukkel om die stene in die hande te kry. Nou ouma Reina se broer, hy het gehelp om die dak aan mekaar te sit, want hy was 'n skrynwerker. So hy het al die kappe het hy self gemaak en opgesit en al die afwerking binne in die huis het hy dan ook gedoen. Hierso teen die 80s het die Bosoorlog wat in Suid-Afrika afgeskop is, in Suider-Afrika deur die Sowjetunie en hulle volgelinge en bondgenote hier in Afrika. Hierdie oorlog wat gewoed het, hierdie Bosoorlog het dan gemaak dat hierdie tipe van lugaanval sirenes oralste in die stad opgerig is. Hierdie ene staan daar voor op die plaas vandag. Daar's by baie skole sal julle ook hierdie lugafweer sirenes sien. Die idee daarvan was om te waarsku indien die Sowjetgesteunde vyande van ons vliegtuie sou stuur om ons te bombardeer. Nou die Sowjetunie en Kuba, hulle het verskillende vegvliegtuie na Angola en Mosambiek gestuur. Hulle het byvoorbeeld 50 van hierdie MU-24 helikopters afgelewer. Nou hierdie voorbeeld het ons hier sien staan by die Swartkop lugmagbasis Pretoria. Hierdie vliegtuig is 'n MiG 21. Hy het in Suidwes-Afrika of Namibië het hy naby Grootfontein moes hy noodlanding doen. Die vlieënier het verdwaal. Hy het van Angola af gevlieg. Daar was omtrent 50 van hierdie MiG 21s en 80 MiG 23s wat aan hierdie frontliniestate gegee is deur die Sowjetunie en hierdie voorbeeld kon vir jare lank kon hy daar gesien word by die Swartkop lugmagbasis, maar hy is toe later teruggegee aan Angola. Die Sowjetunie het ook T-34 tanks wat in die Tweede Wêreldoorlog gebruik is, het hulle baie honderde van hulle, 200 van hulle het hulle gegee vir Angola en hulle het ook meer moderner, eintlik baie meer, 1000 van die moderner T-55 tanks het hulle ook aan Angola gestuur. Hierdie spesifieke een is onderskep by Durban en ja, toe is hierdie tank daar uitgehaal. Daar was ook PT-76 tanks wat amfibiese tipe tanks was wat meer vir verkenning gebruik is. Natuurlik het dit beteken dat hierdie eskalasies dat oupa Dion weermagkampe moes doen en die seuns moes kadette doen om hulle te begin voorberei. Die Afrikaners se reaksie op die Bosoorlog en die Sowjetunie wat daarbey betrokke geraak het, was om hulle eie wapentuig te ontwikkel. Hierdie interkontinentale missiel is ontwikkel wat dan ook die kernbomme wat ontwikkel is sou kon aflewer in Moskou as dit nodig sou wees. Hulle het ook die Afrikaners het ook hulle eie helikopters ontwikkel en hulle eie kanonne. Hierdie is 'n G6 kanon. Dit is daar by Saxonwold se oorlogsmuseum kan 'n mens hom sien, en dan ook die legendariese ratel is ontwikkel wat in die Bosoorlog hier in die 80's is hy nogal baie gebruik, amper soos 'n tipe van 'n tank, alhoewel dit eintlik 'n troepedraer was. Nou hierdie oorlog was nie net in die bos nie, dit het ook na die stede toe gekom, en in 1980 het drie terroriste die Volkskas-bank in Silverton bestorm. Dit is nou net die woonbuurt so langs Meyerspark waar ek en oom Morney groot geword het. Ons skool was net so 'n blok of wat van hierdie Volkskas gebou. En hierdie terroriste het hierdie gebou bestorm en hulle het 25 gijslaers geneem, en hierdie terroriste het toe geëis dat Mandela vrygelaat moet word, het 100 000 rand aan hulle gegee moet word, en hulle wou 'n helikopter hê sodat hulle na Mosambiek kon vlug. Die uiteinde was dat die terroriste doodgeskiet is, maar daar het ook twee gijslaers het gesterf toe een van die terroriste 'n handgranaat in die gebou laat ontplof het. Ouma is in Mei 1983 is sy aan haar rug geopereer, en terwyl sy in die hospitaal gelê het in Eugene Marais, het ons net gehoor hoe ambulanse aangejaag kom. En wat gebeur het, is daar het 'n ANC bom het in die middestad van Pretoria ontplof, en daar's toe 217 mense is gewond en moes na verskillende hospitale vervoer word, en 17 mense is in hierdie bomaanval is toe dood. Nou in ons woonbuurt daar in Meyerspark was daar 'n poskantoor en hierdie bakkery, en die terroriste het toe in 1986 in daai telefoonhokkie het hulle 'n myn, 'n Sowjet-myn geplant. Genadiglik het die myn hier in die middel van die nag afgegaan en niemand is beseer nie, maar dit het wel geweldige skade aan die gebou aangerig. Op 'n ander stadium het hulle voor die OK gebou het hulle ook 'n bom in spitstyd laat afgaan. Nou in hierdie konteks van die Bosoorlog en die terrorisme aanvalle wat daar oral om ons plaasgevind het, het daar ook onrus uitgebreek by Siemens, en van die intimideerders het in die fabriek ingegaan en hulle het die mense met ysterstawe geslaan, en oupa van Deventer het toe, wel, hy was verantwoordelik vir 'n gedeelte van daai produksie, so hulle het dit gesien en hulle het dit afgeneem, en hy word toe gedagvaar om in 'n hofsaak op te tree teen hierdie opstokers, en die opstokers het toe gepoog om oupa te intimideer en hulle het hom daarmee gedreig dat hulle 'n handgranaat in ons huis sou gooi, en die uiteinde was dat ons toe moes vir 'n, wel, ek dink dit was omtrent so 'n maand, by oupa en ouma Abraham van Deventer gaan woon het, totdat hulle vir ons voor die ruite 'n film kon opplak, sodat as iemand iets na die huis toe gooi, dat dit nie deur die ruit sal gaan nie. En oupa het toe ook dan hierdie muur het hy voor die huis gebou om die moontlike ouens wat kan wil probeer inkom om hulle buite te hou. Nou die hofsaak het goed verloop, oupa het getuig en die belhamels is toe wel afgedank en nie weer in diens geneem nie. Nou hierso in die 1990s het ek en Morney, oom Morney, ons het so hierdie swembad gehad en daar was 'n pomphuisie en daartoe 'n klomp bye besluit maar hulle wil die pomphuisie gebruik as hulle huis. En hulle het toe daar ingetrek en Olaf Foster, 'n vriend van my, het besluit maar hy wil die bye hê en hy het gesê nee, hy bring 'n korf en hy het die korf daar neergesit en die bye het toe in die korf ingetrek. Dit het nogal 'n rukkie gevat, maar hy het toe nooit gekom om sy bye te kom oplaai nie en die bye het toe op 'n dag het hulle moeilikheid gemaak en hulle het mal geraak en jy kon nie jou neus by die deur uitsteek nie, dan het hulle vir jou gesteek. Ek het toe vir oupa Dion gebel en hom gewaarsku en gesê maar hier is moeilikheid met die bye. Maar ja, voordat oupa nog kon kom, toe het pestkontrol daar opgedaag en hulle het die bye doodgemaak en dit was toe nou die buurman wat vir pestkontrol gebel het en ja, hulle het die bye kom doodmaak. En oupa het toe dadelik huis toe gery en hy het toe die hierdie korf het hy toe dadelik in die agterkant van die kar gesit en dit was ook maar net so goed, want so 15 minute later toe kom die buurman met 'n kamera daaraan. En dit kom toe uit dat die buurman hy het toe nou skade opgetel. Ons het die korf het ons toe na Bronkhorstspruit toe gery, na oupa en ouma van Deventer se huis daar in Bronkhorstspruit, en ons het hom hier in die agterplaas het ons hom eers verbrand en toe begrawe. En ja, die buurman het nou skade gely. So hy het twee van sy honde is doodgesteek deur die bye en sy tuinwerker het ook nog in die hospitaal beland en hy het toe 'n eis ingestel teen oupa Dion. En oupa Dion het toe die eis het hy vir die versekering vir Santam het hy dit gestuur. En ja, hulle sê toe dit is eintlik baie merkwaardig, want dit is die eerste keer in die geskiedenis wat dit nou gebeur het. En hulle het toe die buurman, sy van was Korf nogal. Hulle het toe ook die eis het hulle uitbetaal en die duisende rande wat hy wou hê, het hulle toe vir hom gegee. Omtrent dieselfde tyd hierso in die vroeë 1990s het Suid-Afrika nou 'n oorgang belewe en die mense moes nou stem of hulle die nuwe Suid-Afrika wil hê of nie. Nou oupa en ouma en ek en Morney, ons was van mening dat dit nie goed is nie en dat daar nee gestem moet word daarteen. En toe het ons dan ook gehelp om plakate te maak en julle kan sien daar staan hier geskrywe "Ter wille van die Christendom". Nou as ons 'n bietjie nou, hoe lank, 30, 35 jaar later kyk, dan wil dit lyk of ons toe reg was. Veral as mens kyk na die CRL en hulle pogings om die Christene aan bande te lê. So ons het daarom ook ons bydrae gelewer in die geskiedenis en ouma en oupa, hulle het ook hulle deel gedoen. En ja, hierso kan julle sien is hulle swembad waar ons hierdie plakate aan mekaar gesit het. Nou ouma Reina het eers kinders grootgemaak. Sy het eers toe oom Morney en ek alreeds bietjie groter was, het sy begin werk en ek het vir haar gevra maar hoekom het sy dadelik gaan werk het nadat ons gebore is nie, en sy het gesê nee, as hulle kon agterkom aan die opvoeding van die kinders dat dit nie baie goed is vir die kinders nie. Die kinders se opvoeding het skade gelei en daarom het hulle toe besluit nee, hulle gaan eerder dit self doen. En ouma het toe, julle kan julle indink, het maar finansiëel maar swaar gegaan met hulle. So ouma Reina het toe maar 'n tuisnywerheid begin en sy het truie gebrei en oupa het die truie by sy werk verkoop en ja, op die manier het hulle ekstra geld kon inbring, maar dit het ouma se rug nogal opgekuil en toe het sy hierso so in die 1980s het sy toe begin werk by verskillende boumaatskappye. Sy het by Stocks and Stocks byvoorbeeld gewerk vir 'n volle 18 jaar. En oupa Dion was die eerste een wat afgetree het en ouma het toe nou nog seker so 2 jaar of wat daarna nog gewerk, maar die stres was te veel en oupa het toe net vir haar gesê, "Maar man, hou op met werk. Waarvoor wil jy nou nog werk? Stop dit, tree af." En ja, toe het ouma ook saam met oupa afgetree. Nou voordat oupa afgetree het, het hy in 1992 die staatspresident toekenning vir uitvoere van elektroniese komponente het hy gekry. En dit het ingesluit myntoerusting, dit is nou elektroniese komponente vir myntoerusting, telekommunikasie, selfone, selfoontorings, koperdraad en allerlei ander elektroniese komponente. Oupa het 32 jaar by Siemens gewerk en hy toe in 1999 het hy op 53 jarige ouderdom het hy kon aftree. Hy het so 400 mense gehad wat hy voor verantwoordelikheid geneem het. Nou in 2014 het ouma Reina en oupa Dion nog nooit 'n lang tydperk weg van mekaar ervaar nie, maar oom Kalle het toe vir ouma Reina gesê, dit is nou haar broer, ouma Reina se broer, hy het gesê nee, hy skenk vir haar en vir oupa Dion skenk hy geld en hulle kan dan Europa deurtoer en al die kunsmuseums daar gaan besoek. Maar oupa Dion was bang, want in sy lugmagsdae het hy gesien hoe vliegtuie neerstort en hy het nie kans gesien om Europa toe te vlieg nie. En ouma Reina vra toe vir Tina en klein Tinaatjie of hulle nie wil saamgaan nie. En ja, so dit toe gebeur dat hulle vir 'n hele maand in Europa kon hulle toe nou toer en die verskillende museums daar besoek, en ek dink dit was so 5 of 6 stede wat hulle kon besoek het. Maar gelukkig het ons Skype gehad en ons kon in hierdie maand kon ons daarom kontak met mekaar hou. En toe op 'n stadium sê Tina vir my, "François, jy moet nie dat ma en pa so alleen met mekaar praat nie, want hulle praat nie, hulle huil net die hele tyd." Nou ons het oupa Dion 'n bietjie probeer opbeur en die laaste week van die maand het ons hom in die kar gepak en ons het 'n bietjie daarna op die Landsberg toe gery. Op pad soontoe het ons die Vito se deur oopgegaan en al die beddegoed het uitgeval. Ons kon dit daarom weer terugkry. Maar ja, ons het vir oupa Dion in die kar gelaai en bietjie gekamp vir die week daar by Pilansberg. Nou oupa en ouma het vir 25 jaar bly hulle nou al daarso in Bronberg Park. Daardie gedeelte word nou mos Wapadrand genoem. En ja, hulle het dan as deel van wel, hulle het dit soort van hulle plig beskou om ook betrokke te wees by die bestuur van hierdie kompleks, en vir baie jare het hulle dan gesorg dat alles mooi glad verloop. Ons kan dan sê dat ouma Reina en oupa Dion die samevoeging van verskillende protestantse families uit Skotland, Nederland, Engeland en Frankryk was. En hulle het dan oor honderde jare is hulle heeltemal verinneems hier in Afrika. Hier is 'n diagram wat verduidelik hoe hierdie verskillende families saamgevoeg is en hoe dit dan ingevoeg is en saamgevoeg is in Reina Buys en Dion van Deventer. Oupa Dion en ouma Reina is nou 58 jaar getroud en hulle is beide 80 jaar oud. En alhoewel hulle grys is en stadig is, is almal altyd welkom om by hulle te kom kuier hier by Bronberg Park. Van de winter bloedt hy die Hollandse vleie. Gerrit Jans kom hier vestig, lank na die strye. Een soldaat word 'n vryboer, die saad word gesaai in die klein Karoo waar die vrugteboorde waai. Met generaal Ruthven se gees in die bloedlyn se loop, wat vir godsdiens en vryheid op Sweedse bodem sou hoop. Teen Spaanse magte u Skotse held gestaan, sodat die onse voorvaders in vryheid kon gaan.